'n klassieke Porsche motor se debuut in die veld. Klas 10 voorsien bekostebare taai-kompetisie. Die ongeluk tref Springbok AP Reineke en sy Ford Courier alweer. Richard Schilling se racekou word steeds deur dryfasprobleme getuister. Toyota domineer die eerste 10 plekke in hierdie baie vinnige ren. Die Bosveld 500, wat onlangs by Potgietersrus in die Noord-Transvaal gehou is, vervang die Settlers 500, wat normaalweg in die Kaap plaasgevind het. Die ren was die 5de in die Total GTE veldrenreeks, en die deelnemers het geen kaas gewag met voorbereiding nie. In die Kuipe het dit gegons, terwyl die vuurwaans vir oulaas weer en weer nagegaan is. Die ondersoekput en dokumentasiesentrum het soos 'n muurnes gelyk. Voor die wegspring op Vrydag het die jaar se optog deur die dorp gevorm. Ons het Peter Wilson, die baanfiskaal, uitgevra oor die route. The route is a very mixed route. It's run on a farm, a very large farm. The whole 2 loops of 110 k's are run on one farm. It's mixed. There are 2-wheel tracks. There are straight sections along fences and very rough sections as well, through riverbeds and over stony hills. So it's a nice mixture of off-road racing. I anticipate the average speed is going to be about 65 kilometers an hour. In die produksieklas was James Powell en Eddie Hallaby met hulle Volkswagen Kango die voorlopers in die kampioenskap, en hulle het voor die wedren 'n goeie voorsprong oor hul teenstanders gehad. 'n deftige Porsche 2.4 was gereed vir 'n debuut in dieselfde klas. Ons het met die eienaar gepraat. Well, the car Frans Stanger and myself put together, right, for the 3rd World Cup rally, which was supposed to run from London to Cape Town, that was then shelved due to political problems in North Africa. So we've decided to take the car in this race here today, and we hope to do the Roof of Africa race later this year. Die Porsche sou teen die leiers in klas 7 en die voorlopers in die kampioenskap, Powell en Hallaby, te staan kom. In die afdeling vir handelsvoertuie was Toyota in 3 van die top 5 plekke in die nasionale kampioenskap. Die voorloper in die kampioenskap, Alfred van Vuren, tem die geweldige krag van die turbo-aangejaagde Hilux, wat volgens hom baie vinniger as sy ou bakkie is. Jy doen net op klas 6 met die bakkie baie meer krag wat jy met hanteer, maar ek het hom gou gewoond geraak daarom. Wiley Harrington, altyd onder die voorlopers in sy Toyota Hilux, het klas 5 oorheers, waar daar maar min ander inskrywings was. The route has got a bit of everything. It's got from the smoothest roads you can find, rally style, and then it's got very rough sections with rocky where you must drive with brains to avoid flat wheels. There was a couple of guys with flat wheels out there. Gussie Coetzee en Richard Leek het goed geklink, maar iets wat foos gelyk. Hier vroeg in die ren lyk dele van hulle bakwerk maar redelik gehavend. We got a clean run, but make no mistake, it's rougher. Some places, it's genuine rougher. That's what you call off-road. You got it. AP Reineke het sy eie probleme ondervind. Die vorige week het die kerels wat sy voertuig voorberei die Courier omgegooi, en nou sukkel hy met onderstelprobleme. Hulle het Saterdag die bakkie omgegooi. En gister toe ons moet ry, sien ons hierdie shaft is gebuig. Jy moet ons hierdie verstellings langer maak. Nou die spanning is te veel op hulle, is nou langer gemaak is. Nou die breek een van hulle nou. Dus het so 8 minute gestaan om aan een in te sit. Onder die sogenaamde specials was 'n goedkoop Sandmaster die voorloper op punte, met 4 Amerikaans ingevoerde modelle in die volgende 4 plekke. Kampioenskapsvoorlopers Wade en Grant Perrins het die HPU Nuweling van die Jaar toekenning verlede seisoen ingepalm, en Wade verduidelik hoekom hul motor so 'n gereelde wenner is. Oh, money helps.
but doing the work on your own, I know everything's right and I know how it's done, so I'm quite confident in it. Nog 'n staatmaker in klas 10 is Wolf-Peter Pumfai met sy tuisgeboude WPP Special. Pumfai is een van die grootste ondersteuners van sy kategorie. It is a budget class where you don't have to spend millions to do well. And you can finish races and you've got enough guys racing, you've got nice dices and everything. Iets heel anders is die iets wat duurder gevorderde tegnologie van Linton Draper se Isuzu. Al die brute kragte en spyt was sy vuurwa nie baie betroubaar tot dusver nie en hy het gehoop vir 'n beter uitslag in Potgietersrus. We had a good run, at least the car performed and it started and it behaved. Just the dust, as I said to you. Wow, it's critical, but I'm going to have to put foot because the critical for me, it must have been critical for Schilling, it must have been critical for, what's his name, Kossie. So I'm going to have to lighten up a little bit. Nog iemand wat op 'n goeie uitslag gehoop het, was Harry Roscoe. Sy racekou se normale Volkswagen engine is vir Mazda krag verruil. My Volkswagen motor, as good as it wasn't reliable. Look, I haven't kicked it out altogether. I'm going testing this thing, and if it works for me, I'll keep going with it. But if it doesn't work, I'll go back to the V-dub motor. Klaus Degener en Jeff Bell met hulle BP Chenoweth was tweede in die nasionale kampioenskappe en voorlopers in klas 8 tot dusver vanjaar. Hey, it's just incredible. We had an amazing run. We started second past RP after about 35 Ks, and obviously had no dust right then. And had a real good run until 10 Ks from a finish when the left back wheel came off. It seems that the wheel nuts hadn't been tightened properly. These things do happen. And we lost on that particular occasion 12 minutes, never mind about the guys that passed us. So I reckon we lost all around about 20 minutes. So it's not a good omen for tomorrow with this dust, but we'll obviously try and catch up again. In die kort tydtoets op Vrydag het Arnold en Estelle Mathieu die vinnigste tyd met hulle Meyerton Toyota racekou opgestel. Die Mathieu het die Radio 5 Sun City 400 vroeër vanjaar gewen en hulle was lus vir nog 'n oorwinning. Op Saterdagoggend is vir oulaas verstellings gemaak en alles nagegaan terwyl die spanne gereed maak vir die 5 ure se jag wat voorlê. We'll be in front, so we'll try and stay there and hope we don't get punches. We'll try and stay in front. Hopefully we'll get there. Mathieu se voorspelling oor papwiele was in die kol. Enkele minute voor die wegspring moes hy 'n band omruil. Gelukkig was daar genoeg gewillige helpers in die omgewing en is die taakie net betyds afgehandel. En hulle trek weg. Hulle eerste wegspringplek het verseker dat hulle niemand se stof moes sluk nie. Agter die Mathieu was Cassie Coetzee en Richard Leek in die linkerstuur Toyota Hilux, gevolg deur Richard Schilling en Ashley Thorne in die Mototech racekou. Die Vrystaters, Alfred van Vuren en Piet Pelser, het soos gewoonlik goed vertoon in die Toyota Hilux. Maar Linton Draper en Mike Pretorius was 5de in die Isuzu en hulle was duidelik nie daarmee genee om daar te bly nie. Hulle het hul posisie bestendig verbeter en so met die verbysteek digte stofwolke in ons spoor gelaat. Ongelukkig sou hulle later met meganiese probleme moes onttrek. Agter die bakkies se twee geveg was dit Herman Schulwald en Mossie Mostert wat met Greg Weeble se ou racekou alles uitgehaal het. Die voorlopers in klas 5 en 7de algeheel was Wiley Harrington en Joe Gerber in die Toyota Hilux 4x4.
Net agter hulle was die voorlopers in klas 2, Wilfried Weslau en Dagmar Blankner in hulle Volkswagen, maar hulle het tyd verloor toe hulle die roete iewers misgery het. Halffout het Degner en Bell die kans gebied om verby te kom en nog 'n plek op te skuif in hulle strewe na oorwinning. Min gepla deur die digte stofwolke was Hein Schwartz en Mike Redden in die stadium tweede in klas 6 met hulle SVM. Tweede in klas 4 was Theo Coetzee en Ian Wedderburn met hulle baie betroubare Chevy S10. Intussen was Chris Kunneke met die ou Fred Levesque Genoet die voorloper in klas 9 tydens die eerste ronde. Sekondes agter hom was sy klasteenstander Richard Carolyn in die Lubrication Equipment Raceco, die motor wat met sy Porsche engine onlangs die Toyota 1000 woestynrein gewen het. Hy was op pad na die wennerspodium in sy klas. Stof was 'n baie ernstige probleem en met die jaars wat omtrent niks kon sien nie, was ernstige ongelukke 'n wesenlike gevaar. Die eerste motor by die opstelpunt aan die einde van die eerste ronde was die Matthias se Raceco. Heel aan die voorpunt van die wedren het hulle nie 'n stofprobleem gehad nie en het dus baie goed gevaar. Agter hulle moes Richard Schilling en Ashley Thorne blindweg op pad vind deur die stof. Die jaars wat by die Kuiper aangedoen het ook probleme ondervind. Reineke was gewikkeld in 'n onderonsie met 'n steekse domkrag, terwyl Craig Hopkinson, 'n voormalige produksieklaskampioen, nie sy motor aan die gang kon kry nie. Die klas 3 span van Piet Putter en Tony Salvage het 'n veer van hul Mazda gebreek, maar dit het hulle nie van 'n eerste plek in hul klas weerhou nie. Die kampioenskapsleier in die produksieklas, James Powell, se koppelaarprobleme kon hom nie van 'n tweede plek in klas 7 beroog nie. We're going to try to throw some coke on it to try and get the oil off. And then we're going to go again, let the oil run out the box. See how far we can go. Aan die einde van die eerste ronde was daar gelyke getalle van 4 buisraammotors en 4 bakkies onder die 8 voorlopers. Die tweede ronde en in die droë Bosveld het dinge vir die Matthias goed gelyk met 'n voorsprong van 2,5 minuut oor Cassie Coetzee en Richard Leek. Die twee se Toyota het hier nog goed geloop, maar hulle moes later as gevolg van probleme onttrek. Die derde plek het behoort aan die vasberade van Buren en Pelser in die turbo aangejaagde Hilux. Sesde algeheel en voor in klas 5 was dit Harrington en Gerber ook in 'n Hilux. In klas 2 was dit Wilfried Weslau en Dagmar Blankner in die Volkswagen wat voor was. En die posisie sou hulle beskore wees tot aan die einde. Een van 3 broers wat aan die veldren deelgeneem het, was Carl Solwald. Saam met Michael Bond was hy tweede in klas 2, maar veral in die rivierbedding het dinge 'n bietjie taai begin raak. En Clemens en Duplessis met hulle Nissan is maklik by Solwald verby. Agter die Nissan was Reineke wat weer aan die gang kon kom, tweede in sy klas en hard besig om die tyd wat hy in die Kuiper verloor het te probeer inhaal. Schilling en Thorne het na hulle dryfasprobleme teruggesak, maar nou het hulle laat waai met die Motortech Raceco. Vir die plaaslike sakeman, Trevor Els van Potgietersrus, was dit ook voet in die hoek met sy ouerige V8 Land Cruiser. Hy was op pad na 'n derde plek in klas 6. Voor in klas 7, terwyl hulle hul Volkswagen deur die stofwolke laat wiel, was dit Craig Hopkinson en Martin Spencer wat ook later die klas sou wen. Aan die einde van die tweede ronde het Arnold en Estelle Mathieu hul voorsprong tot amper 12 minute oor van Vuren en Pelser vergroot. Hulle het min gehad om oor bekommerd te wees toe hulle by die dienspunt weer kon volmaak.
No, it's fine. They're going very well. Van Vuren en Pelser het nie eers gesukkel met 'n volmakery nie en sommer reguit deurgejaag om die finale ronde te takel. Derde by die dienspunt was Bosveld en Mostert, wat dringend petrol nodig gehad het. Hulle was gelukkig met hul vertoning in die reiskou. Klaus Degener en Jeff Bell was vierde by die dienspunt en terwyl hulle haastig brandstof ingegooi het, is Harrington en Gerber in die Hilux by hulle verby. Vir die Toyota spanmaats Cassie Coetzee en Richard Leek het dinge ietwat stadiger verloop terwyl hulle aan 'n insleeptou moes aankruie. The bottom of the shock where it was bouncing around with the eye torn off actually wore through a break through an oil pipe, and unfortunately all the oil disappeared. So that's the end of the engine, unfortunately. It's unfortunately our race run. Nog een ronde oor en steeds was die Matthews voor in hulle reiskou met nog 3 buisraammotors onder die eerste 8 plekke. Vir die voorlopers was dit nou net 'n kwessie van maak vir daardie geruite vlag wat al reeds wink. Soos bloedhonde op hul spoor het Van Vuren en Pelser nog glad nie moed opgegee nie. Ervaring het geleer dat die wedren nog nie oor is voor die vlag geval het nie. Herman Bosveld en Mossie Mostert was besig om die situasie te geniet en het gemaklik met hul buisraam die derde plek bekleed. Degener en Bell was vierde en het behoorlik laat waai, met Degener vas onder die indruk dat daar nog 'n ronde oor was na die een. Aan die voorpunt was daar skielik drama vir die Matthews toe hul reiskou in 'n watergat wegsink. Koppelaarprobleme sorg vir 'n vertraging. En terwyl 'n trekker tot hul redding kom, stol die engine weer aan die ander kant. Intussen kon Van Vuren en Pelser hul Toyota sonder probleme deur die water kry en is hulle sonder seremonie verby die gestrande Meyerton Toyota reiskou op pad na die eindpunt en oorwinning. Nou ja, dis die gang van die lewe, veral in veldrenne. Hoewel die Matthews binne minute weer aan die gang was, kon hulle met slegs 800 meter oor na die eindpunt, maar vergeet van inhaal en oorwinning. Bosveld en Mostert was volgende aan die beurt en is sonder probleme deur die water. By die eindpunt word die wenner se aankoms deur yslike stofwolke aangekondig. Van Vuren en Pelser storm by die geruite vlag verby aan die einde van 'n opwindende wedren met hulle Toyota Hilux wat sommer nog baie gesond klink. Enkele sekondes later maak 'n baie teleurgestelde Arnold en Estelle Mathieu hul opwagting. Nee, ek het nie gedink ek sal hulle vang nie. Want ek het op die stadium gehoor, toe was hulle 6 minute voor. Maar ek het toe maar gesê, ek gaan maar probeer ry en kyk, maar ek het nie gedink ek gaan hulle vang nie. At about 57 k's from the finish, our flat started slipping. And we had to basically carry on in first and second gear all the time. And up to the waterhole, yeah, we couldn't get through the waterhole. That's when after it fucked me. Bittere ongeluk vir die Matthews, maar vir die res beslis 'n opwindende wedren. Die eerste 8 voertuie was gelykop verdeel tussen bakkies en buisrame, wat op 'n goed gebalanseerde roete dui.